belangrijkste wat ik geleerd heb van hem, of wat ik gehoord heb van hem, is dat baie mense het vir my gesê, as hulle leer uit die woord van God, wees Jesus, hoe Jesus gelyk, hoe Jesus gepraat, hoe Jesus liefgehad, hoe Jesus met mense gewerk, dan dink hulle aan Johannes Kelber, my papa. My papa het vir my geleer om lief te wees vir Jesus. My papa het vir my geleer dat aardse goed nie belangrik is nie. En dat mense die enigstes is wat jy kan saamvat hemel toe. My pa het 'n passie gehad vir Jesus en vir mense en vir verlorenes en vir die kerk, veral ek onthou vir die NG Kerk spesifiek, maar ook die liggaam van Christus vir mense, vir die swart mense, vir die Tswana mense. Die laaste paar jaar toe my pa swakker geraak het, het hy vir my gesê, Willem, ek kan nie meer doen wat ek gedoen het nie, ek kan nie meer die mense besoek nie, ek kan nie eers meer bestuur nie, maar dit wat jy doen in die sendingveld, ek sal vir jou bid, en as jy uitgaan, sal ek in jou sak klim. Ek onthou het ons altyd in sy studeerkamer as kinders gesit, en dan tyd ons boeken soos Pilgrim's Progress gelees, en geestelike boeken, geestelike stories, en moet hy ons altyd geleer van die Here, nie net uit die Bybel uit nie, maar uit sy persoonlijke lewe en meer uit sy optrede as deur woorde. Dankie vir daardie bevestiging wat jy in my hart gegee het deur al hierdie jare, oor die 80 jaar nou. As daar nie een evangelie was, dan was daar geen hoop nie. Ja. So jou liefde vir die Afrika mense, het jy by mama gekry, wat jou saamgevat het. Dis reg. Na bidure. En as sy by die hek kom, dan wys sy net haar Bybel. Heere, ek weet nie wanneer die einde van my lewe gaan kom nie, maar ek maak nie self nie. Ek is in u hand en niks kan my skei van u liefde nie. Ek het dit in my ouer huis geleer en u het kom bevestig deur die jare, al die jare. En ek het dit gepreek met die oprechte hart. Goeiedag Afrikaanse Christen vriende en welkom terug hier by my YouTube kanaal. Julle is so welkom om aan te sluit en dit ook vir vriende te stuur wat hierdeur verryk en versterk gaan word. Man, ek is so opgewonde vandag. Ons begin met 'n nuwe afdeling op hierdie YouTube kanaal waar ons in gesprekke gaan wees met mense wat 'n wonderlike bydrae gemaak het tot die evangelie in Suid-Afrika en wêreldwyd. En vandag se gesprek is vir my so na aan die hart en ek wil julle uitnooi. In watter kerk jy ook al is, wil jy nie vandag se boodskap aan vriende wyd en suid stuur nie, want ek dink vandag se boodskap, vandag se onderhoud, is so broodnodig in Suid-Afrika, waar daar soveel verdeeldheid is tussen die volke en die rasse. Vandag se verhaal is van 'n ongelooflike spesiale persoon, wat baie na in my hart is, en dit is my oom, Johannes Kelber. Hy het in die 1950s 'n roeping gekry om 'n predikant te word in die swart kerk en toe het hy op Stellenbosch gaan studeer. En uiteindelik het hy 'n predikant geword onder die Tswana mense, hulle taal geleer en vir meer as 50 jaar onder die skerms, onder die radar, daar waar geen kameras is nie, daar waar gaan geen video's gemaak word nie, daar die evangelie verkondig en talle kerke geplant en hoeveel mense tot bekering gelei in die swart gemeenskap. En ek wil jou uitnooi, wil jy nie vandag kom saam luister nie? Hier is gaan aangrypende verhale wees wat hy gaan vertel. Ek dink so maar aan so 2-3 stories net wat my familie betref.
My ma was 'n rebelse tiener en sy was die opstandige kind in die pastorie. En oom Johannes het die Here gedien en liefgehad en hy was 'n baie sterk en aantreklike man, klavier gespeel. En my ma was so stout en moeilik. Eendag het hy haar gevat in die kombuis en haar so teen die muur vasgedruk en gesê: "Elrisa, van vandag af gaan ek vir jou bid totdat die Here jou red." Hy het baie naby aan die Here gelewe en daar was sendelinge van reg oor die wêreld in hulle huis. Van Toronto was daar Oswald Smith. Corrie ten Boom, wat in die Tweede Wêreldoorlog in 'n konsentrasiekamp was, was by hulle en het 'n getuienis gegee in hulle kerk. Ouma Esperance, sy mamma, my ouma, was op 'n sendingtoer Indië toe, het langs Gandhi gesit en sy het in Suid-Afrika die Indiërs sending begin in Natal. Dit is die agtergrond waaruit hulle kom. En hy het 'n roeping gekry om vir die Here Jesus 'n predikant te word onder die swart mense. Ons as boeties het een keer in Rustenburg gaan sing, een Sondag in sy swart gemeentes, en hy het sy so datsin bakkie gehad. En ek sal dit nooit vergeet nie, die ongelooflike liefde onder die swart mense waar ons was, en oom Johannes wat hulle taal praat, en in liefde die evangelie vir hulle gebring het. Dit was vir my so aangrypend geweest. En daar was selfs teen hom gediskrimineer, omdat hy nie in die Witkerk was nie. Tannie Charlotte, sy vrou, het vir 37 jaar die oralis gewees in die NG gemeente in Rustenburg. En toe hy aanbeveel is om ouderling te word, toe was haar beswaar gemaak, omdat hy in die swart kerk was. Nou, julle sal sien vandag, dis nou die eerste keer wat ons 'n video wat ek ontvang het van ander mense gaan probeer inpas in 'n video, en ons gaan dit in stukkies opdeel met temas. En julle sal nou sien dat daar is 'n paar temas in die sending van sy agtergrond wat hy gaan bespreek. Maar kom, voordat ons dit doen, dat ek net so 'n kort stukkie biografiese inligting vir ons gee, net om 'n prentjie te skets van die konteks waarbinne Dominee Johannes Kelber se getuienis verstaan moet word. Hy's gebore in 1940 in Florida. In 1946 is hulle na Randfontein toe waar oupa predikant was. Toe is hulle in 1954 na Barkley West toe. 1963 na Tennyson West NG Kerk, en na aftrede is oupa Frikkie toe na Dispatch toe, waar hy toe nou predikant was tot hy later oorlede is. En Dominee Johannes Kelber het Stellenbosch toe gegaan met sy roeping. In 1965 is hy gelegitimeer. Hy was een van twee predikante wat in die sendingkerk gaan werk het. Daarna is hy na Mafikeng toe tussen 1966 en 1971. Hy het 'n paar kerke ook daar gebou. Daar het hy die Tswana taal geleer. En tussen 1972 en 2020 was hy in Rustenburg, waar hy 'n klomp gemeentes buite Rustenburg bedien het. En julle gaan sommer gou, voordat hy begin, hier 'n paar klips sien. Hier byvoorbeeld was hy in die hospitaal gewees, en julle gaan sien, toe begin hy sommer in Tswana te sing saam met die susters, en kyk 'n bietjie hoe pragtig bloos hulle vir hierdie dominee, hierdie Moruti, wat in hulle eie taal vir hulle sing in die hospitaal. Luister gou hierdie stukkie. Kolokaya Elia, I do my atamaya, kolo, kolo ya Elia. Prys die Here. So, ons gaan so 'n paar grepe uit hierdie onderhoud met julle deel. Nou, as daar so 'n bietjie geraas in die agtergrond is, vra ek om verskoning. Dis nie altyd maklik met die tegnologie as 'n oupa en 'n ouma en iemand help om die goedjies op te neem nie. Ek gaan probeer om dit so mooi as moontlik vir ons te struktureer. En laat ek net gou vir julle sê die temas wat ons gaan dek. Die eerste een gaan wees sy agtergrond, hoe hy by die Here Jesus uitgekom het en bietjie van die familie agtergrond. Tweedens gaan ons praat oor hoe het hy 'n sendeling geword. Derdens gaan ons praat oor sy liefde vir die sending. Dan gaan hy praat oor 'n sendeling wat 'n ontsettende groot impak op sy lewe gehad het, en dit was Loukie Smal wat by die Tswana mense gebly het en ook gehelp het met die Bybelvertaling. Dan vra ons om 'n paar vrae oor van die huidige kontroversiële dinge in Suid-Afrika, so selfde geslagverhoudings en of Jesus opgestaan het uit die dood. Hy gaan daaroor iets sê. Dan gaan my ma van hom vra, wat is die evangelie? En dan gaan hy met 'n gebed afsluit. En dan aan die heel einde wil ek vir ons so 'n paar kort videogrepe gee van sy kinders wat graag 'n huldeblyk aan Dominee Johannes Kelber wil maak, om vir hom dankie te sê vir dit wat hy vir hulle beteken het. So kom saam, kom ons gaan luister na Dominee Johannes Kelber se verhaal. Thank you.
Hoe het jij tot bekering gekomen? Jij was een belofte kind, nee? Mama, ja, was oor die 40 toe jy gebore is. Hoorie, ek was een belofte kind in die ware sin van die woord. Die Heere het vir my pa gesê, jy moet met, jy gaan met die vrou trou. Wat 10 jaar ouder was as hy? My pa was 30 en my ma was 40. Hy het in die bank gewerk op Vrede. Dis reg. En het was net die een familie, net die een Telber familie. Hy was die enigste seun en sy pa was die enigste seun en sy oupa was die enigste seun. Hulle is, is net een familie en daar was geen moontlikheid op daai stadium vir nog. En die Heer het vir hulle beloof, voor die troue. Die Heer het vir my pa, ek onthou dit so goed, die Heer het vir my pa gesê, jy moet met die vrou trou. En ek gaan vir jou een seun gee. En hy gaan een predikant word. En sy naam gaan Johannes wees. Nou, dit is die familie naam van ook. Johannes Martinus. Ja. Van kleins af was jy lief vir die Here, nee. Van kleins af was jy baie lief vir die Here. Ja, ek kan nie van die tyd onthou dat ek nie bewus was van die Here. En my pa was natuurlijk een predikant ook. Ja. En hy het op een manier gepreek wat vir jou gesê het. Dit is so. Ja. Hy was een baie expressieve prediker. Ernstige prediker. Ja. Ja. Ek onthou jou eerste woorde wat jy gepraat het. Ek was toen nog nie daar nie, maar mama het vertel. Jou eerste woorde was boekie. Dis hy. Dit word vertel wat ek gesê het. Boekie. Ja. En ek wil dit te sê, een boekie is absoluut symbolies van my lewe van die begin af. En ek is lief vir boekies, vir boeken, vir skrifte, en ek het so groot geword. Maar die grootste boek? Is die Bybel. Is die Bybel, ja. Goed, nou wil ek nog ook vir jou vraag. Jy het 2 sissies gehad, maar een van hulle was bietjie rebels. Sy was nie bietjie rebels, sy was baie rebels. En dis nou ek. Ja, en wat het jy een aand in die kombuis vir haar gesê? Ja, maar laat ek iets dit sê, ek was baie lief vir haar. En sy was baie sterk persoonlikheid gehad. En haar jonger sussie, Barbara, was een baie meersige aarde kind. Ek onthou dat jy wonderlik in klavier speel en sing. En sommer in die donker kon jy psalms en gesange en halleluja speel. En dit was absoluut deel van my siege. Ja, is in my brein. Jy is so musikaal. En dan het ek hierdie rebelse tiener net so sagies ingesluip daar in die donker eetkamer waar jy nou speel. Ja. En dan sit ek daar dan kom my hart tot bedaring deur die wonderlike musiek wat jy gespeel het, die ou halleluja liedere. Ja. En kan jy onthou dat ons met een bootjie oorgevaar het daar oor die Vaalrivier, jy en ek, en dan gooi jy klippe op die water wat so sprei maak. Ja. En dan sing ons baie keer, ons het so groot geword in 'n singende huis. Onthou jy, ons elke morgen, elke aand huisgodsdienst gehou. Absoluut. Die woord van die Here was vir ons die sentrum van ons lewe. Ja. Ja. Nou wil ek vraag, hoe het jy toe 'n sendeling geword? Kan jy onthou? Kijk, my ma het ons altyd na plekke saamgevat. Ek onthou een keer in die locatie dat daar in Parkriwees het ons saamgegaan na die dienstie wat hulle gehou het. En ek kan nie die ten onthou nie, maar die punt is, ek is saam met die swart mense wat kerk hou en wat sing. Die kerk hou en die sing, daarmee het ek groot geword, absoluut. Ja. En dan sy ons ook laat sing, nee, ons 3 kelbertjies. Dit is vandag nog so. Ja. Is
Absoluut vandaag nog so. So jou liefde vir die Afrika mense, het jy by mama gekryp, het jou saamgevat het. Dis reg. Na bidure. En as hy by die hek kom, dan wys hy net haar Bybel. Dit was haar permit om by die hek aan te kom. Nee, jyne. Daar in die locatie. Dit onthou ek, dit was by die oor. En dit was Orlando. Ja, nou, dit was Orlando, ek onthou dit. En, en my ma die boodskap gebring is. Is nie dat ek daar gepreek het nie, maar ek het daar na atmosfeer groot geword. En dan die mense wat so soon, vir al die vrouwens. Ja, hulle kan wonderlik ek het, sing. Ek het Twana geleer, leer tussen die Twana's se singerij. Dit het jou diep geraak, nee. Een ding wat ek wil sê oor sending is, die Heere gee liefde in die hart van mense wat in sending gaan, want die ander mense verstaan in die mene, die kans nie reg in die kop in die. So. Rechtig. Ja, bedoel, hulle verstaan dit nie. Jy kan, in ander richtings kan jy groter sukses maak, maar hoekom gaan jy nie op die manier jou leven mors. Dit is, ek denk, dit is wat mense dink. Hulle verstaan dit nie. Maar ek het altyd beleef, as ons uitgaan na mense, ja. Is enige plek, die enige plek en gaan getuig. En vooral as jy saam sing. Ja. Die saam sing, kan ek nie genoeg beklem doen. Ja. Dit is een groot story nie. Vertel my bietjie van Loukie Smal. Ja. Hy was een groot vriend van jou, nee? Dit is onmoontlik om te sê, maar Loukie was een briljante persoon, akademies ook, sy familie en hy het nooit getrou nie, nee? Loukie het nie getrou nie, maar hy het een aanslag gehad met die Twana mense. Hulle was baie liever om, ja. Hy was baie liever, soos jy sê, so baie wat ek geleer het van die Twana's, het ek deur hom geleer. En saam met hom. En so mens saam met hom op een plek kom by mense. Ook die taal by hom geleer? Die taal, ja. Wonderlik, ja. Want jy dink in Twana, nee? Ek dink en ek droom en alles in Twana. Ja, as ons Twana's daar by Back to the Bible kry, dan laat ek hulle jou bel en dan keier julle oor die foon. Ja, ek mis dit baie selfs nou nog en dit is in my onderbewussyn ingelê op 'n manier. Ja. Sê vir my, so Loukie was 'n predikant. Hy was 'n gekwalifiseerde sendeling. Ja. En ek weet nie wanneer hy begin het nie, maar hy was daar op Mabieskraal. Mabieskraal, ja. Dit is die Makatla mense. Ja. En ek het daar by hom wachelen. En hy het een achtergrond van die mense in my hart gelegd. Ja. Wat absoluut so deel van my geword het, dat jy kan het nie uit my gemoed het krijg nie. Ja, maar dis een kostbare erfenis wat jy het. Ek droom daarin, ek sing daarin. Ek raak hartseer daarin. Ja. Ja, maar jy gaan eendag buit so as in die hemel ontmoet. Vir al die wat jy na die Here toe kon lei, nee. Ja. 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 Ek wil net vra, die moderne dinge dat hulle nou wil laat mans met mans trou en meisies met meisies. Nee, maar jylle,
met jene zieke persoon. Nummer 1, wat met die gevoel wat ik heb. Want daar is een vrouwelijke geaardheid en daar is een mannelijke geaardheid. Wat die Heere geskep het in mensense levens. Dit het niks te doen in die eerste plek met die aantrekkelijkheid. Dit speel ook een rol, maar die Heere... Wat sê die Bijbel? Ja, as ek die Bijbel lees, dan kan ek geen ander afleiding maak nie. Ja. Ek kan nie. Ja. Die Heere het een mens gemaakt na sy beeld, man en vrou. Sê vir my, Johannes, hoe ervaar jy die liberalisme van vandag? Van? Die liberalisme van vandag. Dat mense sê, Jesus het nie opgestaan uit die dood nie. Hy staan net in jou hart op, maar hy is nog, sy bene is nog in die graf. Dit is waar, dat die werkelijkheid van die Here se teenwoordigheid in jou hart is nie gekoppel aan besondere ervarings wat jy gehad het. Nie. Maar dit is net een diepe oortuiging wat ek glo sy gees in jou hart kom lê. Ja. Maar ons weet ook dat hy fysisch opgestaan het uit die dood. Nee, die graf is leeg. Dit glo ek, want ek hou van sulke feite wat met die mens praat. Ja. En as die mens kyk na die, en jy lees bietjie, en jy ervaar die werkelijkheid van die Here, maar dan kry jy bevestiging ook daarvan in uiterlijke tekens, soos een graf wat leeg is. Ja. En jy, moet glo. Ja, en dit is die Heilige Gees wat het in ons harte werk. En nou sê jy die punt, ja, kijk, dit is een baie belangrike punt daar, die kwestie van die Heilige Gees wat in jou hart kom, jy gaan nauwelijk teruggaan na my ouma. Wat is een opsomming van die evangelie? Wat is die evangelie? Dus die opsomming sal wees dat as daar nie een evangelie was, dan was daar geen hoop nie. Ja. Dat sal die lewe sonder hoop wees. En Johannes 3 en vers 16 en daar is geen toekomst nie. Ja. Er is nie toekomst nie. Aan die einde van die leven, daar is nie hoop nie. Hoe eindig dit? Dit eindig maar net met niks, met de duisternis. So ek so sê, die evangelie beteken die hoop van een leven saam met iemand wat ek God, my Vader, neem. Ja. Ek so sê, dit is die... Dit is die evangelie. Dat Jesus betaal het aan die kruis, nee? Ja. En opgestaan het uit die dood. En dit is alles deel van die feit dat hy in ons menswees ingegaan het. Hy was mens, hy moes mens gewees. Ja. Hy was nie maar net... vir die hele skepsel of iets of wat ek kon nie. Hy was een mens. 100% mens. 100% mens. 100% God. Maar ek denk die op jou en succes is liefde. Liefde. Hoe beskryf een mens liefde? Hoe verklaar een mens liefde? Iets wat ek in elke stadium van my leven net besef is. Hoekom het die Heere lief? Hoekom het hy my lief? Hoe kom het juist vir my lief? Dit is een wonderwerk, nie? Deel te maak van sy lewe. Ja, dit is een wonderwerk. Dat hy
jou en mij lief het, en vir ewig. Is die mos? En vir ewig, ja. Het is baie belangrijk. Ek gee hulle die ewige lewe, en hulle sal nooit verlore gaan. En niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Die ander tekst ook wat sê, die Vader gee hulle vir my, en niemand kan hulle uit die hand van my Vader ruk nie. Ja, ja. Wil jy vir ons een gebed doen, asseblief? Ja, Heere, die wonder van die liefde. Op die oogend is dit die opsomming van waarom ons geloof. En is iets wat iets doen, maar iets wat u doen, is nie iets van myself, omdat ek weet, ons beklemte dat die feit dat jy die Heere sy liefde moet aanvaar en sy uitnodiging, en dis alles waar. Maar op die oogend is het u wat uitgereik het. Soos daar die dag, toe ek die klein sientjie sy hand gevat het. En hy wou my nie los nie. Nou goed, dit is die mense kan. Maar die feit is, Heere, u het my hand kom vat. En niemand sal my uit die hand ruk nie. En Heere, dank u vir daar die bevestiging wat u in my hart gegee het. Hier al hierdie jare, oor die 80 jaar nou. En Heere, ek kan nie twyfel daaroor nie. Ek weet nie hoekom nie. Dit is net die liefde is so groot waarheid. Dit is soos 'n donker nag, en dan skielik kom die son uit. En die lig skyn. En hoekom skyn dit? Hy skyn. Hy is die lig. En hy is die waarheid. En hy beloof om saam met my te loop tot aan die laaste oomblik van my lewe. Heere, ek weet nie wanneer die einde van my lewe gaan kom nie, maar ek maak nie saak nie. Ek is in u hand en niks kan my skei van u liefde nie. Ek het dit in my ouwe huis geleer en u dit kon bevestig deur die jare, al die jare. En ek het dit gepreek met die oprechte hart. Ek sal dit nie gepreek het as ek dit nie gegloed nie. En Heere, u het my vriende gegee familie wat het kon bevestig het in my hart door hulle liefde en door hulle vriendskap, maar dit is op die oomblik die Gees wat my oortuig het en wat vir my gesê het, jy is myne, ek het jou by jou naam geroep van die begin, die eerste oomblik van jou lewe af. En ek jou geroep. En ek tot die einde tussen ek saam met jou loop. Tot die dag, wanneer ek jou kom haal. Saam met al die ander. En dan sal ons saam prijs. En dan sal u loof en dan sal u dank. Heere, ek sien so uit na daardie dag. Ek sien so uit. In die naam van Jesus sê ek vir u dankie. En meer as dit kan ek nie sê. Amen. Amen. Hy is my Here. Soveel dinge wat ek in die lewe leer, besef ek, het ek by hom geleer. Soveel dinge wat ek weet, en wat ek toepas in my lewe, het ek by hom geleer. Maar die belangrikste wat ek geleer het van hom, of wat ek gehoor het van hom, is dat baie mense het my gesê, as hulle leer uit die woord van God, wie is Jesus, hoe het Jesus gelyk, hoe het Jesus gepraat, hoe het Jesus liefgehê, hoe het Jesus met mense gewerk, dan dink hulle aan Johannes Kelber, my papa, so groot voorreg. My papa het vir my geleer hoe lief te wees vir Jesus. So lief het hy die wêreld gehad, het hy sy enigste seun gegee het. En ek weet, papa het baie goed verstaan wat dit is om my enigste seun te wees. En ek dink dit is hoekom hy so lief was vir Jesus, want hy het besef hoe lief hy as enigste Kelber seun was.
My papa het vir my geleer dat aardse goed nie belangrik is nie. En dat mense die enigstes is wat jy kan self wat jy moet doen. My papa het vir my geleer om te vergewe. Vergewe, vergewe en weer eens vergewe. Wees die minste. My papa het vir my geleer om te lag. Om die vreugde van die Here te wys, al gaan dit swaar hier binnekant. En my papa het vir my geleer om uit te sien na die hemel. Maranatha. My pa het 'n passie gehad vir Jesus en vir mense en vir verlorenes en vir die kerk, veral ek onthou vir die NG Kerk spesifiek, maar ook die liggaam van Christus vir mense, vir die swart mense, vir die Tswana mense. En dit sal my baie na in die hart dra. En die laaste paar jaar toe my pa swakker geraak het, het hy vir my gesê, Willem, ek kan nie meer doen wat ek gedoen het nie. Ek kan nie meer die mense besoek nie. Ek kan nie eers meer bestuur nie. Maar dit wat jy doen in die sendingveld, ek sal vir jou bid. En as jy uitgaan, sal ek in jou sak klim. En dit het vir my, was my besonders, my pa gesê het, hy is in die gees saam met my en hy beweeg saam met my en hy bid vir my. So dit is iets besonders wat ek vir my pa sal beleef. Hy het ook gesê, Willem, een ware Christen is iemand wat nederig is, iemand wat diensbaar is, iemand wat lief het, onvoorwaardelik, en ek sal dit altyd onthou. Baie dankie, wat 'n voorreg om so papa te kan hê. Al die eer aan die Here. Soveel liefde vir alle mense om hom. Hy is nederig, hy is geduldig, hy is snaaks, en ons sien vreeslik uit, enig as ons in die hemel kom, gaan hy definitief daar by die poorte staan vir ons wag. Die laaste ding wat ek graag wil sê is, ek onthou het ons altyd in sy studeerkamer as kinders gesit, en dan het hy vir ons boeke soos Pilgrim's Progress gelees, en geestelike boeke, geestelike stories, en hoe het hy ons altyd geleer van die Here, nie net uit die Bybel uit nie, maar uit sy persoonlike lewe, en meer uit sy optrede, as die woorde.